Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, mag U woord ons vandag in lig en waarheid lei. Amen. Ons voorlesing vanmôre is vanuit 1 Korintiërs 8 vers 1 tot 13. En nou julle vraag oor vleis wat aan 'n afgod geoffer is. Ons weet dat ons almal kennis het. Kennis maak verwaand, maar liefde bou op. As iemand meen hy het kennis van iets, het hy nog nie die kennis wat 'n mens behoort te hê nie. Maar as iemand God liefhet, ken God hom. Ek wil jou aanmoedig om Paulus se argument oor hierdie onderwerp self verder te lees tot by vers 13. Vers 1 tot 3 is net 'n kragtige inleiding tot die hele argument. Vanoggend is daar twee beginsels wat uit hierdie gedeelte duidelik word en na vore kom, wat ek graag met jou wil deel. Eerstens, kennis van waarheid moet nie ten gunste van ons eie voordeel gehandhaaf word, ten koste van 'n ongelowige se saligheid nie. En in die tweede plek, dit is beter om te fokus op liefde wat ons en ander in 'n wederwysige verhouding met God bring. Al het ons kennis van alles, en al kan ons dit hoe goed toepas, as iemand verlore gaan, baat kennis en toepassing daarvan ons niks. Dit is beter om God en ons medemens lief te hê en ander se saligheid op die hart te dra, want daardeur voldoen ons aan die liefdesgebod. Hierdie beginsel wat Paulus gebruik vir besluitneming ten opsigte van hierdie vraagstuk, word die beste vir ons opgesom in 1 Korintiërs 13 vers 2. Hy sê daar: Al het ek die gawe van profesie en ken ek al die geheimnisse en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Ons kennis moet altyd ingekleer word met liefde vir God en liefde vir ons naaste. En mag ons ook al ons besluite volgens hierdie beginsel neem. Kom ons bid saam. Here, mag U liefde ons kennis inkleer, sodat U koninkryk daardeur uitgebrei kan word. Amen.